Goeiemorgen, het is vrijdagochtend, die 17de Junie, en ek groet julle allemaal hier vanaf die groot rivier. En vanoggend wil ek vir 'n oombliekie stil staan by die woorde van George Orwell. En dit was die skuilnaam van 'n Britse skrywer, waarna hy baie waarding kwytraak waar hy sê, it's not so much staying alive, it's staying human that's important. What counts is that we don't betray each other. Nou ek wil stil staan by die woordjie, ons moet menslik bly. En dit geld vir so baie dinge in ons lewens, waar 'n mens teenoor ander moet optree soos wat jy self teen jou self opgetree wil hê. 'n Mens moet ander menswaardig behandel, maar in alle omstandighede moet jy menslik wees. Maar in 'n geval van grootskaalse geweld en in 'n geval van dan anargie, is dit veral baie belangrik. Nou, Servië was onlangs weer baie in die nuus oor hulle standpunt rondom Europa, die Europese Unie en dan die gevegte in Oekraïne. Maar destyds in die burgeroorlog was daar 'n groep mense vasgekeer in 'n stad en niemand kon ingaan of uitkom nie. Nou ons het ook dit gesien in Mariupol by die staalwerke en dan nou weer by die een dorp Servië-Donetsk, maar waar mense so vasgekeer is en waar nie kan in of uitgaan nie. Almal in die stad was van dieselfde ras, dieselfde geloof, hoofsaaklik, dieselfde kultuur, dieselfde taal gepraat, dieselfde mense. En toe hulle in hierdie situasie is waar daar geen kos inkom of uitkom nie, het hulle menswaardigheid verloor. Hulle het nie meer menslik opgetree nie, hulle het nie meer na die humanitêre kant gekyk nie, want dit gegaan oor oorlewing. En wanneer dit gaan oor oorlewing, is daar amper nie grense nie. Mense het groeperinge in die stad gevorm, bendes om dit so uit te druk, en hulle het mekaar aangeval, vir kos, vir voorrade, vir eenvoudige goed, soos toiletpapier. En as hulle sien, dat het lyk asof die een groeperingkie nog iets het, dan sal die ander hulle aangeval het, met wapens, mense is doodgemaak, verklein, amper nietige goedjies, wat ons in ons lewe vandag as normaal aanvaar, soos toiletpapier, flitsbatterye. Mense het daaroor gesterf. En wanneer ons in Suid-Afrika in dieselfde situasie gaan beland, moet julle onthou dat dit 'n werklikheid kan raak as ons menswaardigheid in die proses gaan verloor. Daarom moet 'n baie groot deel van jou beplanning, van jou strategiese plan, moet juis daarin gaan, om te verhoed dat ons as mense verval. Dat ons menswaardigheid verloor, ons menslikheid opoffer en op die ou einde van die dag onder mekaar aanvalle doen, gevegte hê en dit oor goed wat almal nou al van bewus behoort te wees. Dis belangrik as jy kyk na die blokkasies van die pad daar by Bloemhof se wêreld en daar in Van Renenspas waar die
vragmotors nou toegemaak het en geen vragmotor kom deur nie. Ek dink dis waar dit baie belangrik raak vir die stedelinge om te besef dat die aflewering van kos, brandstof en niks wat per trok moet inkom, gaan suksesvol kan binnekom in 'n geval van geweld en anargie nie. Daarom is die voorbereidings so belangrik. Daarom is dit so belangrik dat ons moet sorg dat ons genoegsame, noodsaaklike items het, soos jou medisyne, jou kroniese medisyne veral, pynstillers, verbande, pleisters, paar soorte salwe, antibiotiese salwe, en dat 'n mens breë spektrum antibiotika het, pynpille, en natuurlik jou kom ons sê toiletware soos tandepaste, toiletpapier, klein goedjies wat 'n mens nie elke dag aan dink nie, want in terme van oorlewing is ons geneig om aan kos te dink. Maar daar is ook baie ander fasette wat noodsaaklik is vir oorlewing. En ons moet daaraan aandag gee, terwyl ons die tyd en die geleentheid het om dit te kan doen. Ons moet nie terugsit en omdat ons 'n paar blikkies kos het, dink ons is okay nie. Want daar is baie goedjies wat nodig en noodsaaklik is. En dan boven alles moet ons die mense wat saam met ons is, vertrou. Ons moet mekaar vertrou en ons moet mekaar nie verraai nie. Ons Suidland noodplan inisiatief is daar vir almal. Die Suidland verdediging se taak om die integriteit van ons gebied en wet en orde te handhaaf en te herstel is bitter belangrik. Juis om te verhoed dat mense mekaar nie aanval nie, juis om te verhoed dat daar wet en orde bestaan in ons meer veilige gebied waar ons by mekaar kom, en dat ons nie oor nietighede moet beklei nie. Ons moet daai konflikpotensiaal moet uitgeskakel wees. Dis alles goed wat in 'n mens se breë beplanning moet ingewerk word. Jy as 'n individu moet voorsiening maak vir sekere goed. Ons as 'n noodplan inisiatief moet verseker dat jou menswaardigheid behoue bly en dat ons ordentlik met mekaar omgaan. En omdat hierdie alles so belangrik is vir ons hele volk om te oorleef, juis daarom moet ons mekaar nie verraai nie, veral nie in hierdie tye waarin ons nou is en waar ons op pad heen is nie. Maar dis Vrydag en dis weer naweek. Daar is ook groot rugby wat gespeel word, vir die van julle wat nog rugby kyk. Maar geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan maandagoggend weer met julle. 'n Aangename naweek en baie ryke seën word elkeen van julle toegewens.